ons intellek. Paulus skryf en hy sê, as jy in Christus is, is jy 'n nuwe skepsel. Nou dis waar kainos inkom. Daai kainos daar, daai nuut beteken dit is iets wat nog nie voorheen bestaan het. Met ander woorde, as God jou, jy kom tot wedergebore en God maak jou nuut, Daar's hy. nê? Dan is jy so uniek. Soos wat daar was nog nie iets of Dis 'n iemand DNA. voor, dis 'n hele DNA verandering. En die kainos mens wat dan daai nuwe mens is wat God nou gemaak het deur die wedergeboorte, het dan die kainos intellek. Dit is so wow. So dit is tot jou beskikking en hierdie intellek ondersoek alle dinge. En dit maak, en jy kan nou 'n bietjie meer daarop uitbrei, soos wat jy het net nou ook dit aangehaal, dat jy ingeskakel is by die sin van Christus. Ja, die sin van Christus is belangrik. Baie predik, ek het Christ-like toe ek jonger was, dan het 'n pastoor of 'n dominee gepreek, dan sê hy, ons gaan vanmôre oor die sin van Christus praat, agbare broeders en susters. En dan praat hy vir jou hoe heilig jy moet wees en hoe in Christus moet jy funksioneer. Nou ek wil net kyk, nee, hy is nog nie daar nie. Hy is nog, ja, hier is hy. Die sin van Christus beteken eintlik in Grieks die naos kristal. Dit beteken is die intelligensie van is die intellektuele wêreld van Christus. Die sin van Christus is die vermoë van Christus se wêreld en verstand wat na jou gees toe kom en na jou toe verskuif en dan begin jy vermoëns manifesteer. Soos wat 'n Christus kan manifesteer. Ek praat nie net soos wat hy op aarde was nie. Nee, Ons praat van in die heelal se grootheid. Nie dat jy 'n God, nou, jy sal ook nie soos 'n God wil wees dan nie, want jy is in 'n nederige wêreld met die godheid betrokke. Die Griekse woord kainos beteken nuut in kwaliteit. Nie net in tyd nie. Dis nie die kennis van die tyd nie. Dis nie 'n vernuwing van die tyd nie. Ons navorsing in ons podcast gaan in elk geval wys al hierdie vernuwings wat vandag so gebroadcast word, is al oud. Dit het al 400 jaar voor Christus gebeur. Christus het met hierdie goed geworstel. Hy moes gereeld, kom ons dink gou aan een, ons het vandag al oor gepraat, as hy mense, baie van die mense genees het, dan het hierdie Griekse metodologie deurgeslaan, dan voor hy of as hy die persoon wil genees, wat sê hulle dan? Nee, hulle vra wat het die ouers verkeerd gedoen? Ja, die een vra hulle wat het die ouers verkeerd? Ja, dat hierdie kind so En dan was daar so een wat operuit. Nou, Ja, die een het nog, dis presies, mense, daar's niks nuut in hierdie kerkbesigheid vandag. Christus het met dit gewoel in 2000 jaar terug. Ja, die een was wat het die kind Die ouers verkeerd. Die ouers was gesondig. Ja, mense het gesondig en hulle het goed gepleeg. Hulle het goed gepleeg en dan moes Christus, ja, dit was wat is die oorsaak? Ons het Sondag oor die vrou van Kanaan gepraat. Daai Kanaanitiese vrou wat die Here daai duiwel uit haar dogter uit nie eens gedryf het nie. Die duiwel het net pad gegee. En niks van dit wat vandag in die kerkstelsel gepromoveer, ek sê weer, dit kom uit 'n afgodedienswêreld uit, gebeur regtig in praktyk so nie. Duiwels wat uitgedryf word, het nie nodig om uitgedryf te word deur hierdie hele dis 'n rituele wat vandag gepreek word. Christus, en as Christus, jy die sin van Christus het, as jy die nous Christo binne in jou het, is jy soos Christus in die sin van hy nie asseblief, ons is nie die godheid nie, maar jy het nie nodig om allerhande goed aan te hang nie, net met 'n oomblik, net met 'n moment, net met 'n kyk. Ons het vandag daaroor gepraat in Handelinge. Ek het nou vergeet wie was dit, ek raak altyd te mekaar met Paulus en Petrus hier. Hulle skaduwee het op mense geval. Dan was hulle genees of die duiwels is uit hulle Petrus uitge- het voorskoot. Hulle het hulle doeke het net daar, alles wat vandag so wiskundig in mekaar gesit is. Dis die wêreld, mense, dis die wêreld wat die heelal geskaap het. Nou, hoe het ek nodig om in hierdie goede, dis so, goede te wees soos hulle dit nou vandag sê. Nou hierdie kainos mens beskik ook 'n kainos intellek. Dis nie as jy enigstens voel maar ek is nie 'n genie nie of 'n ding soos Einstein nie. Vergeet dit, want jy wil nie dit hê nie. Jy soek die intellek van God. Nou dit funksioneer nie in die psigokus modus nie. Beperk dit, met ander woorde, dit beperk jou tot sintuie en rede. Maar is in die pneumatikos modus gekoppel aan die gees van God met jou gees. Mense, dis nie jou siege nie. Dis nie jou siege nie. Enige Berading wat jy kry wat jou psigiese kondisie bestuur en hanteer, hou jou weg van 'n openbaring van God af. Maar as ja, hierdie intellek ondersoek alle dinge, want is ingeskakel by die verstand van Christus.